Ek vertel eendag 'n vriend van my. Hy en sy meisie kom hier by my kuier. Nou praat die mense ook wat nou gepraat van die ginekoloog, die vertel my van die ou van dit spook hier. By die huis. By die huis, hierdie huis. Wow. En so glo sy dit. En sy is hier tuis om die En sy kom nou saam met Etienne hier by my aan en ons sit nou in die sitkamer, ag, in die eetkamer. Maar die ligskakelaar is nie lekker nie. Hy gaan partykeer aan en af, so jy weet. Maar dan sit sy nogal hier langs die telefoon by die ligskakelaar. Of Etienne sit daar, ek sit by die tafel en sy sit so skuins oor kan my. En so het die mense vir haar vertel van die spook hierso en ek sê ja, wat maar nou hoor ek. As jy nou sê nee, dan gaan hulle juis glo hier is 'n spook. Nou sê ek maar ja. Jy weet, nou dink ek maar ag wat, sê maar ja. En so sit ons nou, maar sien ek nou, sy is nou baie opgetens en sit sy daar so half op hete kole. En die volgende oomblik gaan daai lig af en hy gaan weer aan en sy sien by daar staan niemand by die lig nie. Maar toe hy afgaan, toe sy weg, toe sy anders, toe sy op net se skoot.